Katrein, vrou Boer se kat en klein Mila muis het dieper en dieper in die donker groot bos ingestap. Katrein se groot groen oë kon mooi sien in die donkerte. Hier en daar het 'n bosdiertjie kos gesoek en skaam probeer wegkruip, want hulle het nog nooit 'n kat gesien nie. Net na middernag gaan staan Katrein so 'n bietjie en probeer dink hoe sy verder moet loop om by die rivier uit te kom. Klein Mila muis het doodstil gesit op Katrein se rug. Sy was eers baie bang vir die groot donker bos, maar toe die maan begin uitkom, kon sy mooi om haar sien. Katrein, is jy nie al moeg nie? Wil Mila muis weet. Ek moet sê, so 'n bietjie slaap sal nou nie sleg wees nie, sê Katrein. Kyk, hier is 'n uitgeholde boomstomp. As ons daar inkruip, sal niks en niemand ons sien nie. Dan kan ons 'n bietjie slaap voor ons verder stap. Katrein het mooi gekyk of daar nie ander diertjies in die uitgeholde boomstomp bly nie, maar die stomp was leeg. Toe klim Mila muis uit haar nessie in die harnas op Katrein se rug, Sjoe, jy is darem baie slim, Katrein. sê Mila. Hierdie boomstomp is net die regte plekkie vir ons om te rus. En so kruip die twee in die uitgeholde boomstomp in en dit was nie lank nie toe is albei vas aan die slaap. Toe hulle wakker word, was dit al lig buite. Nou is ek nogal honger, sê Katrein, Ek haal gou ons padkos uit, dan kan ons lekker eet voordat ons verder stap. sê Mila muis. O, dis 'n goeie plan, Mila, sê Katrein en begin sommer spin. Nadat hulle lekker geëet het, het Mila muis weer op Katrein se rug geklim en haar lekker warm toegemaak in haar nessie. En nou moet ons net mooi oplet waar ons stap. Ons kan nie nou verdwaal nie. Gelukkig word dit nou lig en ons kan mooi om ons sien, sê Katrein. Hierdie bos is regtig groot, Katrein. Sê Mila en loer by haar nessie uit. Ja, Mila, hierdie bos is baie groot, want dit is waar die diere kan bly sonder dat die mense hulle wil vang of skiet. En hier is ook 'n koning. Sy naam is koning Louis Leeu. Oupa Uil is die wyse ou uil en hy's baie slim en gee dikwels vir koning Louis Leeu goeie raad voordat die koning iets laat doen. Hulle stap nog so toe hulle skielik 'n stem naby hulle hoor. Ag ouna, jy seker 'n tierwelpie. Sê ou jakkals wat rondloop om kos te soek. Mila skrik so groot dat sy haar kop toetrek met die kombersie wat Mamma Mia vir haar gebrei het toe sy gebore is. As ek dan 'n tierwelpie is, dan moet jy seker versigtig wees vir my mamma Tier, sê Katrein. O liewe aarde, sê jakkals. Ek is so jammer. Ek het my nog nie voorgestel nie. En my naam is Jakkals. En ek lewe in vrede met al die diere hier in die bos. Oh, dis goed om te hoor, sê Katrein. Nou maar my naam is Katrein en ek is op pad na die rivier toe om vir ouma Magrieta muis haar medisyne, kos en 'n warm kombers te neem. Ag, hoe gaaf van jou. Maar as jy siek, wat se ding groei daar op jou rug? Vra ou jakkals. Katrein lag lekker. Nee, ek is nie siek nie. Dit is 'n harnas. Ek het al my reisgoed daaraan vasgemaak. Nou, hoe slim van jou tierlammetjie. Ek het nog nooit so iets gesien nie, sê jakkals vol planne. Maar waarom stap jy nie saam met my nie? Dan gaan wys ek jou waar die rivier is. Nee, wat jakkals, sê Katrein vriendelik. Ek weet hoe om daar uit te kom. Maar ek wil net vir jou 'n kort pad wys. Dan hoef jy nie so aan te ploeter met die rak op jou rug nie, probeer jakkals weer en lek sy lippe af vir Katrein. Aarde jakkals, kyk net hoe kwyl jy. Het jy nie dalk gif ingekry nie? Vra Katrein. Ag, nee, dis nie dit nie. Ek is maar net 'n bietjie honger en dors. My vrou het my vroeg al by die huis uitgeskop. Sy wil aan die kant maak, maar vergeet dat ek moet ontbyt kry. 'n Dier kan mos nie op 'n leë maag werk nie, kerm jakkals. Jou arme dier, sê Katrein en kyk rondom haar. Toe maar, my pa en ma Tier sal net nou hier wees. Dan kan jy hulle sommer vra waar jy iets te ete kan kry. Ek is seker hulle sal jou met die grootste graagte help. Toe jakkals hoor dat die tiere sy ouers is, raak hy skielik stil en kyk ook rond. Man ja, ek kan glo dat hulle dierbaar is, maar kyk net waar sit die son al. Ek sal my litte moet roer om by die huis te kom, anders is ek in die sop, sê ou jakkals vinnig, en daarmee draai hy om en draf vinnig by die bosse in waarvandaan hy gekom het. Is hy weg? Wil Mila weet en steek haar koppie by die nes uit. Katrein lag so lekker. Ja, die ou vaabond. Hy het weggehardloop toe ek van die tiere praat. Kan jy glo? Hy het sy lippe afgelek vir my. Wil hy jou dan vang en opeet? Vra Mila benoud. Ja, Mila, maar ek het hom mooi uitoorlê. Hy dink ek is 'n klein tiertjie en dat my ma en pa nou hier gaan wees. En weet jy, die diere in die bos is baie bang vir tiere. Net so ou jakkals ook. Maar Katrein, nou is ek 'n bietjie de mekaar. Ek dog nog die hele tyd jy is 'n kat. Sal jou pa en ma tier my nie wil vang nie? Mila muis is nou baie bang. Katrein lag weer lekker. Nee, wat? My liewe Mila, ek is nie 'n tier nie, maar ek moes vinnig dink om van ou jakkals ontslae te raak. Anders was ons twee vanaand sy aandete. Dis vreeslik. Maar nou ja, ons gaan nie nou hier sit en ginnegaap nie, dis nog ver rivier toe. En as ons voor son onder by ouma Magrieta wil wees, sal ons nou moet roer, sê Katrein. Is jy gereed? Ja, ek is Katrein. Jy kan maar verder stap. Sê Mila en maak weer haar kop toe onder die kombersie in haar nessie. En daar draf Katrein verder die bos in. Sy onthou Tink Tinkie se kaart so goed dat sy nie eens een keer wonder waar sy moet loop nie.